Goeiedag julle. My naam is Renay Pieter en ek is hier vandag om ons en Ben se storie te vertel. Mense is vinnig om te sê dat wonderwerke gebeur nie, maar ons is letterlik deur 'n wonderwerk, so ek het gevoel dat die Here dit baie hard op my hart druk om hierdie om ons storie te vertel. So Ben is gebore op die 23ste Julie 2020. Uit van die begin af baie gehuil. Ons het nie seker gewees hoekom nie. En toe kom ons agter toe hy so 10 dae oud was dat hy nie regtig sy bene beweeg nie. Hy het eintlik net sy toontjies so 'n bietjie gewiggel. Ons het toe 'n afspraak gemaak met die pediater en die pediater was baie bekommerd. Hy het hom daai Vrydag geboek vir 'n MRI. So ons het onsself doodgeskrik. Ons het gegaan vir die MRI en besef iets groot is fout. So nadat hulle die resultate gekry het, het die dokters gesien ons 'n groot gewas teen sy ruggraat wat omtrent 4 cm was. En hulle het vermoed dis 'n neuroblastoma wat hulle toe later vir ons bevestig het. Nou dit is kanker by babas wat in utero ontwikkel. Ek het nie geweet dit bestaan nie. En dis 'n verskriklike rare ding. Ek kon dadelik agterkom met die manier wat dokters ons hanteer en vra en geïnteresseerd is in ons dat dit is 'n rare patologie, soos hulle dit noem. So daai Vrydag was Ben 3 weke oud en hulle het hom geskeduleer vir 'n noodoperasie vir die volgende die Saterdagoggend. En hy is in vir 4 ure gewees, waar die neurochirurg hom geopereer het en hulle het alles van die gewas uitgehaal wat hulle kon. As iemand vir jou sulke nuus gee, dan het voel of jy maar half op 'n wolkie gaan. Ek dink mense is maar in skok, maar ek dink ons het net die Here se krag gevoel van daai tyd af. Omdat alles so goed gegaan het met die operasie. En daardie aand in die hospitaal, my man kon nie saam my wees nie as gevolg van COVID, so ek was half alleen deur hierdie alles. Daardie aand het die suster my geroep en vir my gesê dat my kind skop en dis die eerste keer wat ek hom sien skop het, soos die aand na die operasie. Toe het ons begin met chemoterapie. So weer eens, ek het nie geweet babas kan chemoterapie kry nie. Hy moes gaan vir 4 behandelings van 3 dae elk, 3 weke uitmekaar uit. So dit was moeilik om gif in jou baba te tap. Dis 'n moeilike ding, dis die laaste ding wat jy wil doen. Ek dink ook dis een van die ergste goed wat met 'n mens kan gebeur. So dit het my laat voel soos Abraham en ek het 'n Isak wat ek moet offer en wat ek nou moet gee. Daar was 'n hele paar gebedsgroepe reg oor die land wat vir ons gebid het en ons het net deur as 'n krag gevoel met die chemo ook. Ons het nie newe effekte gehad nie. Ek het kanker in my familie en ek het geweet hier kom 'n paar dinge. Ek moet op die as 'n ma moet ek uitkyk. Maar ons was nie een keer gehospitaliseer nie. Hy het een of twee keer opgegooi, hy het sy haartjies verloor, maar daar was niks snaaks gewees. Selfs mense wat hom gesien het, het nie kon nie glo dat hy op chemoterapie is nie. So na die 4 kursusse chemo het ek gehoop, okay, dis nou die einde van hierdie storie, ons gaan aangaan met ons lewens. Dit was obviously my gebed dat dit nou die einde van die pad was. So ons het weer vir 'n MRI gegaan. Maar die gewas was nie heeltemal weg nie en die dokters was nie heeltemal gelukkig nie. So toe wou hulle gehad het ons moet weer deur dieselfde gaan van 4 behandelings, 3 dae, elke 3 weke. So met 'n swaar hart het ons toe teruggegaan. En daar het die draai vir my begin kom wat die Here net vir my gesê het, maar vertrou net op my, onverwaardelik. En jy moet vertrou al weet jy nie wat gaan gebeur nie, want hy kan dalk jou seentjie vat en dit is sy plan en dis selfs hard om net hardop te sê, maar ek het net gevoel die Here druk op my hart. Nou moet jy my vertrou, maak nie saak wat gebeur nie en ek wil hê jy moet verklaar. Ek wil hê jy moet verklaar dat ek is jou God en jy vertrou op my, maak nie saak wat gebeur nie. En ek het net besluit dit is wat ek gaan doen. Ek dink op daardie stadium het jy ook nie veel van 'n keuse nie. Saam met die chemo het hulle ook gesê hulle wil hom opereer na die chemo en ek was verskriklik teen dit want die eerste operasie was baie dramaties en hy moes so lank stil gelê het of daar was ons hy kon nie baie beweeg nie en op hierdie stadium het Ben al begin kruip. So ek het nie geweet hoe gaan ek my kruipende baba kry om stil te lê nie. Dis die laaste ding wat ek wou gehad het. Ons het die laaste chemo gedoen en klaar gemaak. Ons weer 'n MRI gedoen en toe het hulle gevind dat die gewas is 1 cm by 2 cm en hy's dood. En die dokters het gesê dis nie die moeite werd om te opereer nie. Hulle weet nie waarvoor hulle gaan grawe nie. So in daai opsig voel ek regtig die Here het ons gebede verhoor. Op daai stadium was Ben 7 maande oud en 5 daarvan het hy chemo gehad. Nou as ek al hierdie goeders vertel, dan dink mens Ben is hierdie sieklike babatjie, maar as mens hom sien, hy is 'n sosiale vlinder, hy is 'n verskriklike gelukkige babatjie. Hy dink dit was een groot partytjie dink ek.
En as ons mense vertel van wat gebeur het, dan is hulle of geskok, en as ons hulle die snytjie op sy rug wys. En deurentyd het die dokter se kommentaar my nogal getref, so ons onkoloog het dit 'n miracle genoem. Sy het ook gesê dat hulle het by Rooikruis so 'n Zoom meeting gehad oor hom met mense in Engeland, en so hulle toe hulle gekyk het na die voor en na, was almal so of sure, hulle kan dit nie glo nie. Ons suster wat die entings doen, wou 'n foto geneem het, want hy staan op 8 maande, en sy het gesê sy het dit lank los gesien, so vir 'n seentjie wat nie sy bene beweeg het nie na staan en loop amper, is dit 'n wonderwerk. En ons pediater, toe hy sien dat Ben staan, het hy amper uit sy klere gespring. En alles het die Here net so vir ons voorsien. Toe Ben op 3 weke sy operasie gehad het, was hy nog eers op die mediese fonds, maar hulle het al ons kostes gedek en al die goedkeuringe deurgegaan. Tot op die Veronei Weyers fonds van 'n doktertjie wat kanker gehad het in Bethlehem met ons genader en ons gehelp met die kostes wat die mediese fonds nie gedek het nie. Dit is moeilik want jy kan nie so baie werk soos jy wou nie. Jy het 'n klein babietjie en hy kry intense behandeling. Maar baie mense vra my hoe het ons deur dit gekom? En ek het net besluit van die begin af, ek gaan nie my seentjie sien as siek nie. Ek dink baie keer dat hy gehuil en hy was dalk siek en ek was net hy is moeg of hy te wind. Dis ook eintlik het vasgehou aan die Here se beloftes vir my. Want ek weet die Here, hy wil vir ons, hy beplan vir ons die toekoms en hy wil vir ons 'n verwagting gee. En hy beplan goeie dinge vir ons en ek weet hy het hierdie seentjie vir my beloof en vir ons beloof. En ek het net geweier om hom te sien as 'n siek kind. Ek het hom net gesien as wat die Here vir my beloof het. My selgroep het ook besluit om hulle gaan elke woensdag na my toe kom, want dit was my moeilik om na hulle toe te kom, en dit het ons so gedra en ons het saam gebid vir Ben. En ek meen ons het net die krag daarvan gesien. Die ervaring het my verander as mens, en ek dink dit wys maar net dat die Here sommige dinge toelaat op jou pad om jou te laat groei, soos die ou wingerdstok. So ek het nie gedink ek sal weer so iets kan kom nie, maar ek het maar net gevind dat die Here laat dit toe, maar hy los jou nie. Hy hou jou vas en hy gee vir jou al die tools om daarmee te deal, en hy laat dit ook soms met jou gebeur sodat jy dit kan oorvertel en om jou daai perspektief te gee. En deur dit alles het Psalm 56 vers 9 wil ek net lees. My nogal bygebly dat die Here sê my ellende het nie ongemerk by u verby gegaan nie. U het op my trane gelet, in u boek staan hulle opgeteken. So vandag sê ons dankie vir die Here vir ons pragtige seentjie wat hy gesond gemaak het, en ons erken en besef dit is hy waardeur Ben gesond gemaak is. En ons weet nie hoe die toekoms lyk nie, maar ons vertrou die Here, ons sal vat nie, en ons bid vir ons volgende kerk.